Hallo julle, raai wat? Dis weer tyd vir Nuus in 'n Nutshell met julle favourite, Frisky Mariski. Nog net 4 slapies en dan is ons gunsteling Louis Liebenberg weer in die Bronkhorstspruit Hof. So vir die van julle wat sal kan onthou, Louis Liebenberg moet weer die 22ste Januarie in die Bronkhorstspruit Hof verskyn waar hy eintlik moet aansoek doen vir borgtog. Maar ongelukkig gaan dit dalk nie gebeur nie. So, kom ek vertel julle 'n bietjie skinneries. Ek sien Louis het weer kontak gemaak met een van sy gunsteling joernaliste waar hy sy hartjie uitgestort het en verskeie goeters gesê het. Eerstens het hy gesê hy gaan moontlik hierdie jaar voor die Madlanga Commission verskyn en getuig, en hy het gesê dat hy waarskynlik nie hierdie week in die hof gaan verskyn nie, want daar is nog nie 'n bed vir hom oop by die Weskoppies Hospitaal nie. Soos julle sal onthou, was Louis in Augustus se muur Weskoppies toe gestuur, wel nie letterlik nie, maar hy het die magistraat so afgepis met sy crazy beweringe dat sy gesê het, luister hier, hierdie man moet eers observe word voordat hy kan aansoek doen vir sy borgtog, want dit lyk of hy nie weet wat die fok daar aangaan nie. Dit sou nou nie die eerste keer wees wat Louis 'n spektakel van die hofverrigtinge maak nie. Gepraat van spektakel, ek het ook een vir myself gemaak, want met die laaste verskyning het Louis duidelik vir een van sy chommies in die galery gepoint en gesê, kry daai joernaliste se nommers. Maar ongelukkig het ek met sy chommie in 'n bekgeveg gekom en dit lyk vir my ek was nie die gelukkige wenner van die exclusive info nie. Maar dis okay, want dit gaan my nie stop om daaroor te gesels nie. Sy chommie was te moer en vir my, want hy het gesê dit is in slegte smaak dat ek by die auction opgedaag het waar Louis se goedere afgeauction was en dat ek op sy banke gesit het, sy hoed aangesit het, sy japon aangetrek het en in sy kar ingeklim het. Sorry julle. Ek kon myself eenvoudig net nie help nie. Okay, maar back to business. Kom ons vergeet van dit. So, anders kindernuus wat uit hierdie oproep van Louis uitgekom het na sy gunsteling joernalis was dat sy liefling Daisy weer gaan probeer om aansoek te doen vir borg. I mean, Daisy, Daisy, Daisy. We want to see that happen. So Daisy het aanvanklik in November 2024 aansoek gedoen vir borgtog wat whoops van die hand gewys is. En toe in Mei 2025 en dit is ook van die hand gewys. So, dit sal interessant wees om te sien of sy dit wel hierdie jaar gaan regkry, want soos wat ons Paul Louis beweer, is daar nuwe feite op die tafel. My volk Louis, waar het julle daai feite gekry? Het jy dit weggesteek in 'n hoed? Wees eerlik. Wees eerlik. Ek grap net. Ek bedoel, gaan justice kry. Maar tot dan is daar nog baie tyd. Vir eers kom ons kyk of Louis wel hierdie week die 22ste Januarie in die hof gaan verskyn en of hulle dit gaan uitstel omdat hy nie of omdat hy nog nie 'n bed by Weskoppies kon secure nie. Laaste was hy iets in die 50ste gewees. Voor dit was hy soos nommer 99ste of was dit 92 of 93ste? Either way, dit was 'n moerse lang lyn. Anyways, julle, dis nuus in 'n nutshell met julle favourite Frisky Mariski. Like, share, comment vir meer. Okay, julle moet julle geself gedra. Okay, love julle. Bye.